As jy die Bybel vanoggend hier het, wil ek jy uitnooi om dit saam met my oop te maak by die tweede laaste boek in die Bybel, die boek Judas, wat bestaan uit een enkele hoofstuk. Die boek Judas, jy sal sien, is altesaam 25 verse, so ons gaan die hele boek as skriflesing saam lees. Hoewel ons net op die laaste gedeelte daarvan gaan fokus wat die boodskap aan betref. Ek lees vir ons Judas, hoofstuk 1, vers 1. Judas, 'n dienskneg van Jesus Christus en broer van Jakobus, aan die wat geroep, in God die Vader geheilig en vir Jesus Christus bewaar is, mag barmhartigheid en vrede en liefde vir julle vermenigvuldig word. Geliefdes, terwyl ek alle ywer aanwend om aan julle oor ons gemeenskaplike saligheid te skrywe, het ek die noodsaaklikheid gevoel om julle deur my skrywe te vermaan om kragtig te stryf vir die geloof wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. Want sekere mense het ingeslyp wat lank tevore al opgeskryf is vir hierdie oordeel, goddelose mense wat die genade van onse God verander in ongebondenheid. En die enigste heerser, God en onse Here Jesus Christus verloon. Maar ek wil julle daaraan herinner, al weet julle dit nou eenmaal, dat die Here, nadat hy volk uit Egipte land gered het, daarna die wat ongelowig was omgebring het. En die engele wat hulle eie beginsel nie bewaar het nie, maar hulle eie woning verlaat het, het hy vir die oordeel van die groot dag met ewige boeie onder die duisternis bewaar. So Sodom en Gomorra en die stede rondom hulle, wat op dieselfde manier as hierdie mense gehoreer en agter vreemde vlees aangeloop het, as 'n voorbeeld gestel is, terwyl hulle die straf van die ewige vuur ondergaan. Tog besoedel ook hierdie mense net so in hulle dromerye die vlees en verag die heerskappy en laster die heerlike wesens. Maar toe Michael die aartsengel met die duiwel in woordestryd was oor die liggaam van Moses, het hy geen oordeel van lastering durf uitspreek nie, maar het gesê, die Here bestraf jou. Maar hierdie mense belaster alles wat hulle nie ken nie, en alles wat hulle, soos die redelose diere, op natuurlike wyse verstaan, daardeur gaan hulle te gronde. Wee hulle, want hulle het die weg van Kain bewandel, en om loon hulle self in die verleiding van Bileam gestort, en in die verset van Korah gekom. Hulle skandvlekke in julle liefde maaltye wat sonder vrees saam fees hou en hulle self voer, waterlose wolke deur die wind rondgedrywe, bome in die nasomer wat sonder vrugte is, twee maal gestorwe, ontworteld. Woeste golwe van die see wat hulle eie skandes laat opskuim, dwaalsterre vir wie die donkerheid van die duisternis vir ewig bewaar word. En Henog, die sewende van Adam af, het ook teen hulle geprofeteer en gesê, kyk, die Here het gekom met sy heilige 10,000 talle, om gerig te hou oor almal, en al die goddelose mense onder hulle te straf oor al hulle goddelose werke, wat hulle goddelooslik gedoen het, en oor al die harde woorde wat die goddelose sondaars teen hom gespreek het. Hulle is murmureerders, wat oor hulle lot kla, en volgens hulle eie begeerlikhede wandel, en hulle mond spreek trotse woorde, terwyl hulle mense vlei, terwille van voordeel. Maar julle, geliefdes, moet die woorde onthou, wat tevore gespreek is, deur die apostels van ons Here Jesus Christus, dat hulle vir julle gesê het, in die laaste tyd sal daar spotters wees, wat volgens hulle eie goddelose begeerlikhede wandel. Dit is hulle wat skeuring maak, sinnelike mense wat die gees nie het nie. Maar julle geliefdes moet julle self opbou
in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid, en julle self in die liefde van God bewaar, terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. En aan sommige wat twyfel, moet julle barmhartigheid bewys, maar ander moet julle met vrees red, deur hulle uit die vuur te ruk, en ook die kleed moet julle haat, wat deur sonde bevlek is. Aan hom nou wat magtig is, om julle van struikeling te bewaar, en julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig, aan die alleen wyse God, ons verlosser, kom toe heerlikheid en majesteit, krag en mag, nou en tot in alle ewigheid. Amen. Net ons sover ons voorlesing uit die woord van die Here. Ek gaan vra vir die mans, vir wie dit moontlik is om saam met my te staan, dan verenig ons in die gebed en nader God se troon. Hemelse Vader, elke geleentheid wat ons kry om U te aanbid, is vir ons wonderlik. Ons acht het as 'n voorreg, Here, om die God van die hemel en die aarde, die ewige wat van altyd af bestaan en tot in alle ewigheid gaan bestaan en regeer, om U te kan ken en met U te kan praat, Here, is 'n voorreg wat ons nie kan begryp nie. Ek dink so aan die Here Jesus self wat daar in Johannes 17 gesê het dat dit is die ewige lewe, dat hulle U, die enige en waaragtige God, ken, en ook die Christus wat U gestuur het. Here, om U te ken, persoonlik te ken, is die grootste voorreg wat ons as skepsel kan geniet. En ons wil vir U baie dankie sê daarvoor. Dankie vir 'n dag wat U eenkant gesit het, die dag van die Here, waarop ons kan herdenk dat U opgestaan het uit die dood, met dit saam weet dat U voor dit gesterf het, U lewe afgelê het, 'n prys betaal het vir ons sonde, Here, sodat ons daardeur die ewige lewe kon ontvang, en dat U lewe tot in ewigheid. Dankie dat U die ewige lewe gee ook aan elkeen wat hulle vertroue in U plaas as hulle verlosser en saligmaker. Dankie vir U woord, Here. Dit is vir ons so wonderlik om dit te kan saam lees en te kan weet dat U dit gegee het, dat dit waar is en dat dit relevant is duisende jare nadat dit neergeskryf is. En ons sê vir U baie dankie daarvoor. Dankie dat ons kan bid terwyl ons met U woord gaan besig wees vanoggend, dat U deur dit tot ons harte sal spreek. Ek bid dat ons harte ontvanklik sal wees, dat ons nie sal let op 'n mens nie, maar dat ons U woord sal ontvang as dit wat dit regtig is, die woord van God, en dat U Gees asseblief dit in ons harte sal bevestig en verandering aanbring waar U weet dit dalk nodig is. Dankie vir U voorreg om te kan bid vir Dr. Andre en mevrou Annetjie saam met hom, terwyl hy met die reeks dienste daar in Sanien besig is hierdie week. Ons bid dat U seën sal rus op die werk ook wat daar gedoen word, dat U woord inslag in mense se lewens sal vind, dat U daardeur ook mense sal red in hierdie laat uur, hierdie doodsnikke, wil ons glo, voor U wederkoms, voor U kom om die kinders te kom haal, omdat ons besef, Here, dat die tyd so ryp is, die tekens is alles daar, en ons het 'n verwagting in ons hart vir U koms wat op hande is. Dankie dat ek kan bid vir EG Kerk Pretoria Oos gemeente. Dankie dat ons kan bid dat U seën rus ook op elke liewe bediening wat hier werksaam is. Elke persoon wat 'n verantwoordelikheid het om diensbaar te wees in watter wyse ook al. Die kinderbediening, die jeug, die susters, die mannebediening, die kerkraad in besonder ook. Die silwerjeug, die evangelisasiebediening en sending ook. Here, ons sê vir U dankie vir elke persoon wat hulle self gewillig verklaar het om deur U gebruik te word ook, in watter wyse ook al. Ons bid dat U Gees elkeen sal toerus vir die werk wat gedoen word en dat mense in die omgewing en gemeenskap na Jesus toe getrek sal word deur die werk wat hier uitgaan. Baie dankie, Here, dat ons kan bid vir ons land, vir die redding van mense se siele ook in ons land. Bid vir ons regering, ons bid dat U sal onderneem wat verskillende wetgewing en dinge aanbetref wat gedryf word, wat teen U wil mag wees. Ons bid asseblief net dat U sal lei en beskik en bestuur, soos wat U wil ook is in ons land, en dat ons sal rus in die wete, dat U in beheer is, en dat ons U kan vertrou, ongeag wat ons omstandighede is. Ons wil bid vir die mense wat siek is. Ons wil vir U dankie sê by mense waar daar beterskap is, maar tog roep na U
by mense wat nog baie swaar het wat hulle liggaam aanbetref. Here, sal U asseblief deurdra. Sal U asseblief genade gee soos wat U weet nodig is. En ons dank U dat ons dit kan bid in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ek wil graag die aandag rig op een van die gedeeltes met die mooiste woorde seker wat 'n mens in die Bybel kan lees. In vers 24, die begin net nou lees, ons sal net by die ander uitkom, wat sê, aan hom nou wat magtig is, om julle van struikeling te bewaar. Dis 'n belofte in die woord, dat God in staat is om ons te bewaar, dat ons nie sal struikel nie. Nou so 'n bietjie daaroor praat, maar die tema dan nou vir vanoggend se boodskap is hoe om staande te bly in 'n bose wêreld. Ons bevind onsself in 'n bose samelewing. Reg rondom ons is die wêreld aan die dryf in alles wat teen God en sy woord is. Ons sien dit so duidelik in die aandienste waarmee Dr. Andrei besig is uit die boek Openbaring oor Babylon wat tot 'n val moet kom, hierdie bose wêreldsisteem wat anti-God en anti-Jesus en anti sy woord is. En ons as kinders van die Here bevind ons in hierdie laaste dae in hierdie bose wêreld. Rondom ons is daar mense wat besig is met verkeerde dinge, nie net ongereddes daar buite in ons gedagtes nie, maar selfs in kerke, soos die boek Judas ook baie duidelik wys, is daar soveel mense wat wegdraai van God af. Daar's 'n godsdienstige en morele verval in die samelewing. En die vraag kan by 'n mens ontstaan, maar hoe kan ek staande bly in hierdie wêreld, in hierdie bose dae wat ons rondom ons beleef? Eerstens kan 'n mens dalk vra, maar is dit moontlik? Kan ek sterk staan? Is dit moontlik dat ek nie ook iewers gaan struikel en dalk saamgesleep word met die verkeerde en die bose dinge wat rondom ons aan die gang is nie? Dan is dit wonderlik om vir te wys dat hierdie hele gedeelte, hier's dinge waarna ons gaan kyk, wat ons moet doen om staande te bly in hierdie bose wêreld. Daar's 8 dinge. Ons gaan vanoggend, as die Here wil, 4 daarvan hanteer en as die Here wil vanaand dan nou die laaste 4. Maar al hierdie dinge wat ons moet doen om staande te bly in hierdie bose wêreld, rus op hierdie wonderlike belofte van vers 24 dat deur God se instaatstelling dit moontlik is vir ons as kinders van die Here om te bly staan selfs in die dae waarin ons leef. So dit is die basis, die fondasie, God se getrouheid en instaatstelling om ons te kan help om te kan bly staan. Maar dan is daar verantwoordelikhede wat ons het. Die Here kan ons help. Daai versie sê dit. Maar ons het sekere verantwoordelikhede van ons kant af om seker te maak dat ons staande kan bly in hierdie wêreld. En dan kan die Here ons help in hierdie laaste doodsnikke, hierdie laaste ure, om so te spreek, voordat Jesus kom om sy kinders te kom haal, dat ons kan bly staan in hierdie bose wêreld. Nou ons sien die agtergrond, en dis hoekom dit vir my belangrik was om die eerste deel van die boek Judas ook saam te lees, die agtergrond wat daar heers, waaronder Judas toe nou geskryf het, dat die Here ons kan help om staande te bly, is hierdie toenemende boosheid en goddeloosheid wat toe al aan die werk was. Hy sê daar in vers 3, geliefdes, terwyl ek alle ywer aanwend om aan julle oor ons gemeenskaplike saligheid te skrywe, dis waaroor hy wil skrywe, het ek dit noodsaaklik, of die noodsaaklikheid gevoel, hy het hier binne hom 'n drang gehad, om iets te doen, en dit is om julle deur my skrywe te vermaan, met ander woorde om sterk aan te spoor en op te roep, om kragtig te stry vir die geloof, wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. So hy sê, uit die noodsaaklikheid in sy hart beleef, om ons ook, wel die aan wie die brief geskryf is, maar relevant vir ons tot vandag toe, aan te spoor, op te roep, om te stry vir die geloof, vir die waarheid, wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. Dan sê hy, hoekom? Want, sekere mense het ingeslyp. So kan jy sien, hy praat van die gemeente ook, in hulle geval, of in gemeente selfs, dat al mense ingeslyp het, wat lank tevore al opgeskryf was, is vir hierdie oordeel, goddelose mense, wat die genade van onse God verander, in ongebondenheid.
Nou let op daai woord. Hy sê dat goddelose mense ingesluip wat iets doen. Hy beskryf later baie ander dinge wat hulle doen, maar hy sê wat die genade van ons God verander in ongebondenheid. So hulle sê die feit dat God genadig is, beteken ons kan leef net soos wat ons wil. Het jy dit al gehoor vandag? Dit is eintlik soos 'n slagspreuk vir soveel mense, selfs sogenaamde kinders van die Here. Man, God is genadig en daarom is ons vry om te doen wat ons wil. En dis presies wat aan die gang was ook en waarteen Judas gewaarskei dat daar mense ingekom het wat hierdie goddeloosheid propageer. Mense selfs in die gemeente sê hy sê hulle is murmureerders in vers 16 wat oor hulle lot kla, wat volgens hulle begeerlikhede wandel. Hulle mond spreek trotse woorde terwyl hulle mense vlei ter wille van voordeel. Soos in die agtergrond van verleiers en goddelose mense wat rondom hulle aan die toeneem is. Wat hy sê, hy het sterk gevoel om hulle te vermaan, om te stry vir die waarheid en getrou te wees aan die Here. En dan eindig hy die brief met die woorde. Aan hom nou wat magtig is om julle van struikeling te bewaar. En wat daarop volg. En julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel moet gejuig. Aan die alleenwyse God, ons verlosser, kom toe die heerlikheid en alles wat daarop volg. So ons is in bose dae. Ons weet dit, ons sien dit rondom ons. Ons baie gedeeltes wat dit vir ons inkleer, gedeeltes soos 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 wat vir ons wys die boosheid wat ons rondom ons ook sien en waarin ons dan nou staande moet bly. Sê maar weer dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Nou weer in die boek Judas ook vers 18 praat van dieselfde in die laaste tyd sal daar spotters wees. Ons gaan net nou daaraan kom, maar hierdie laaste dae voor Jesus se koms gaan geken wees aan die volgende swaar tye. Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, selfde wat ons in Judas gelees het, trotsaards, lasteraars, mense wat God laster, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, mense wat nie vrede maak met mekaar, kwaadsprekers, bandeloos, sluit so aan by dit wat Judas ook gesê het, wat die genade van God in bandeloosheid eintlik maar verdraai die mense, nê? Wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid aan die buitekant, 'n front wat voorgehou word, maar die krag daarvan verloon het, keer jou ook van hierdie mense af. Dis die agtergrond, dis wat ons beleef rondom ons. En nou is die opdrag, ons moet staande bly. En daar is ons beveel oor hoe ons staande kan bly. Ons weet, Jakobus sê vir ons in Jakobus 3 vers 2, want ons almal struikel dikwels. As ons praat van ons moet staande bly, weet ons in praktyk gebeur die teendeel so baie keer, dat 'n mens struikel, dat 'n mens toegee aan sonde, dat 'n mens toegee aan versoekings en saamgesleep word in verkeerde dinge. Hy sê as iemand in woorde nie struikel nie, dis waaroor hy praat spesifiek daar, is hy 'n volmaakte man in staat om ook die hele liggaam in toom te hou. So ons weet ons as kinders van die Here kan ook struikel en ons doen ook. Maar Judas sê vir ons dat dit nie nodig is nie. Elke keer wanneer ons struikel, is dit omdat ons, ek is in my hart oortuig, iets nalaat van die gedagtes waarna ons kyk in hierdie gedeelte in die volgende twee dienste. Die fout lê nie aan God se kant nie. Mens sien dit baie keer dat mense sou sê, maar Here, waarom het U my nou in hierdie versoeking laat val? Dis nie die Here wat U laat val het nie. Dis U self. Dis ons wat dalk nagelaat het lank voor daai versoeking gekom het. Dinge waarmee ons besig behoort te wees wat ons panser, wat ons beskerm dat ons nie val wanneer dit oor ons pad kom nie. Jakobus 2 vers 10 sê, want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, kan jy sien hy gebruik die woord struikel ook daar, soos dieselfde woordjie net aan die ander kant, Judas sê dat God ons kan help om nie te struikel nie, en daai is om te struikel het aan almal skuldig geword. So as ek optree in verkeerde dinge, as ek sonde doen, dinge wat God nie behaag nie, dan struikel ek. En dis wat Judas sê ons nie moet doen nie,
en dat God ons kan help om dit nie te doen nie. Dink net gou laastens ook wat die inleiding aan betref voor ons na die punte nou gaan kyk. Aan Efesiërs hoofstuk 6 wat praat van die wapenrusting van God wat so inpas by wat die gemeente ook om te waak en te bid hierdie jaar, né? Die tema van die gemeente is wat hy sê, daarom neem die volle wapenrusting van God aan sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil, sodat jy sterk kan staan in die dag van onheil. En nadat jy alles volbring het, hoor die woorde, staande kan bly. Nog 'n gedeelte wat bevestig, dit is moontlik, maar ons het 'n verantwoordelikheid. So hand aan hand met die wapenrusting wat opgeneem moet word, is interessant hoe die goed eintlik met mekaar ooreenstem. Sê Judas ook vir ons hoe ons dit kan doen as die Here ons daarmee help. So, kom ons kyk dan nou na hierdie gedeelte en veral van vers 17 af. En ek wil jy moet saam oplet dat daar sekere opdragte is wat in hierdie gedeelte vir ons neergepen is. Eerste 4 van die 8 gaan ek vanoggend saam met jou hanteer. Die ander 4 wil ek jou aanmoedig om self vanmiddag te gaan kyk. Wat 'n opdragte is daar? En dink so lank, hoe kan ek dit prakties toepas? Want ek is in my hart oortuig as ons hierdie dinge uitleef, is dit nie nodig dat ons ooit hoef te struikel nie. Kom ons kyk, vers 17, wat is die eerste een dan? Van dinge wat ons help om staande te kan bly in 'n bose wêreld. Hy sê vers 17, maar julle geliefdes moet die woorde onthou wat tevore gespreek is deur die apostels van ons Here Jesus Christus. Nou interessant, daai woordjie onthou in die oorspronklike taal is 'n opdrag. Julle moet onthou. Dis die eerste van die klomp opdragte wat gegee word oor hoe ons staande kan bly in 'n bose wêreld. Julle moet die woorde onthou wat tevore gespreek is deur die apostels van ons Here Jesus Christus. So elke keer is daar 'n sleutelwoord. Ek merk hom dat u hom kan merk in die Bybel, dat u hom kan onthou. Eerste ding wat ons moet doen om staande te bly in 'n bose wêreld is om te onthou. Wat moet ons onthou? Die waarskuwings wat gegee is oor hoe dit sal gaan in die einde. Hoor wat sê hy? Onthou die woorde wat gespreek is deur die apostels van ons Here Jesus Christus, so deur die mense wat die woord ook aan hulle oorgedra het en die woord vir ons laat opskryf het. Wat is daai woorde? Wat is daai waarskuwings wat ons moet onthou? Dat hulle vir julle gesê het, in die laaste tyd sal daar spotters wees wat volgens hulle eie goddelose begeerlikhede wandel, verskoon tog. So die eerste ding, en is eintlik interessant hoe baie dit help, is ons moet onthou, dit wat ons rondom ons sien, so verkeerd en so sleg as wat dit is, is nie onverwags nie. Van Jesus se tyd af, van die tyd wat die Bybel geskryf is, is die waarskuwings daar dat daar in die laaste tye, tye sal kom waar daar spotters sal wees. Mense wat God spot, kinders van die Here spot, God se woord spot, wat volgens hulle eie goddelose begeerlikhede wandel. Dit help ons as ons onthou om te besef, dit wat ons sien, is dinge wat die Here gesê het gaan gebeur. Hy het gesê, die goddeloosheid gaan toeneem soos wat die einde nader kom en dit al klaar help ons om te besef, maar ek moet sterk staan in hierdie tyd. Ek kan nie saamgesleep word nie. Ek kan nie handdoek wil ingooi en moedeloos raak as gevolg van hoe dit rondom my gaan. Dalk by die skool, die goddeloosheid wat daar aan die gang is onder die kinders, die verkeerde dinge wat hulle doen en jou aanmoedig om te doen, of die goddeloosheid by die werk met die mense met wie jy dalk te doen het nie, is om te sê, ek onthou, die Bybel het gesê, dit gaan so gaan. En deur te onthou, versterk dit ons om te sê, ek mag nie saamgaan met die verkeerde nie. Ek is 'n kind van die Here. Hy het my losgekoop en betaal juis om syne te wees, sodat ek vir hom rein en heilig in hierdie bose wêreld kan leef. Sien, baie keer wil ons moedeloos raak as ons kyk rondom ons en dink, maar is daar enige hoop? Die woord wys vir ons, dit gee ons hoop om te sê, ja, dit is alles deel van God se groot raadsplan, het ons laas Sondag gehoor, om Babylon, hierdie bose wêreldsisteem onder Satan se mag, tot 'n einde uiteindelik te bring. En die dinge wat ons sien, is hartseer, maar dis nie vreemd nie, ons kon dit verwag, want die Bybel het dit vir ons vooruit neergepen.
Jy sal oplet as jy die boek Judas en 2 Petrus saam lees, dat veral 2 Petrus 2 en die boek Judas baie oor van dieselfde gedagtes praat. En hoor hoe mooi Petrus uitbrei op hierdie gedagte. Die feit dat ons gewaarsku moet wees, dat ons moet onthou dat dit wat ons sien, die spottery teenoor die Here en sy woord, die spottery oor die koms van Jesus, wat mense sê dit gaan nie gebeur nie, spottery oor sy woord, dat dit dinge is wat ons moet verwag en daarom nie moet struikel wanneer ons dit sien nie. Hy sê in 2 Petrus 3 van vers 3 af, dit moet julle veral weet, dat daar aan die einde van die dag spotters sal kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel. Is amper, lyk amper asof het kon wees dat Judas verwys het juist na Petrus se woorde. Hy sê die apostels het julle gewaarsku dat dit is wat aan die einde gaan gebeur. Petrus sê, die laaste dag gaan daar spotters wees wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel. Hy sê, en sê, so hy brei net uit, hy sê meer as wat in die boek Judas vir ons neergeskryf is, wat nodig was om te skryf. Hy sê, waar is die belofte van sy wederkoms? So hy sê, daar sou gespottery wees oor die wederkoms. Ons sien dit so vandag. Mense wat sê, ja, julle Christene, 2000 jaar al sê julle, Jesus gaan kom, en hy het nooit gekom nie. En hulle maak dit af as iets belaglik, hulle spot daaroor, hulle sê, dit gaan nooit gebeur nie. Die woord het gewaarsku, dit gaan kom. En die feit dat ons dit onthou, help ons om te sê, dis reg dat hulle spot, ons weet, God is 'n waarmaker van sy woord, hy het ons gewaarsku, hierdie dinge gaan kom, maar ons moet sterk staan, te midde van dit. Hy sê daarso, want vanuit die vaders ontslaap het, sê hy, is wat die mense gaan spot, van die ou dae af, bly alles soos wat het was, van die begin van die skepping af. So hulle sê, ons Christene sê, God gaan kom, God gaan die wêreld oordeel, en hulle sê net, maar, van die skepping af, gaan het nog een en dieselfde, en waar is die God wat julle sê gaan kom? Wanneer gaan hy kom oordeel? Hy gaan nie kom nie, is eintlik wat mense sou sê. Dan sê hy, maar, sê, want moedswillig vergeet hulle. So, dis nie dat hulle nie weet nie, as jy moedswillig vergeet, dan is dit met opset, dan is dit soos wat ons altyd gepraat het as kinders, dit is aspris. Hulle weet, maar hulle vergeet moedswillig, dat daar van lankal af hemele was en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het deur die woord van God, waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Dit praat van God se oordeel in die verlede, verwysende na die sondvloed, die vloed van Noag. Voor die vloed was daar mense wat geleef het, daar was 'n toename in goddeloosheid tot op 'n punt waar God ingetree het en die wêreld geoordeel het deur 'n vloed. So hy sê, die mense wat sê, God gaan nie kom nie, God gaan nie oordeel nie, hulle vergeet. Dis dieselfde God wat gesê het in Noag se tyd, die oordeel kom, en daai oordeel ook volvoer het. Dis dieselfde God wat nou weer deur sy woord waarsku, dat daar oordeel op pad is. En ons moet weet, mense gaan daaroor spot. Hy sê, maar die teenswoordige hemele, die skepping, waarin ons onsself bevind vandag, en die aarde, is deur dieselfde woord, dieselfde God wat daai tyd sy woord gegee het om te sê wat gebeur het. Dieselfde woord as 'n skat weggelê, gebere en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. So hy sê, dieselfde God bere hierdie wêreld, hierdie skepping vir die laaste oordeel wat nie met water gaan plaasvind nie, maar met vuur, wanneer hy uiteindelik alles tot niet gaan maak en alles weer niet gaan maak met die hemel, nuwe hemel en die nuwe aarde. Ons hoef nie te bekommer of moedeloos te raak en te sê, joh, wat help het, ek probeer staan in die midde van die bespottery en goddeloosheid rondom ons. God het gesê, dis wat gaan kom en ons kan onsself versterk daarin. Vers 8 van daai gedeelte, maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jaar is en 1000 jaar soos een dag. Ons moet onthou, God is verhewe bo tyd. Ons as skepsele is in tyd vasgevang. God is ewig. En vir hom is 'n dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos 'n dag. Hy is heeltemal verhewe bo hierdie skepping van tyd en ruimte waarin ons as mens vasgevang is. En daarom die feit dat hy sê hy gaan kom. Dat 1000 jaar of 2000 jaar vat, dit verydel nie sy plan nie. Dit gooi dit nie omver nie, hy het nie vergeet nie.
sê dat hy nie gaan kom of nie kan kom nie. Vers 9 gaan nou sê hoekom hy nie gekom het nog nie, hoekom hy nog nie gekom het om te oordeel. Maar ons moet onthou, by God is tyd anders en ons hoef nie benou te raak. Die belofte word nou lank uitgestel, gaan hy nog kom nie? Nee, ons hoef nie dit te bekommer nie. Ons weet hy gaan, hy sê die Here, vers 9, vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie. Hy stel nie net uit, vir geen rede nie. Die belofte dat hy gaan terugkom, vir sy kinders, maar ook om die wêreld te oordeel, soos wat die gedeelte van praat nie, maar hy is lankmoedig oor ons, hy is geduldig met ons as mensdom, en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering kom. Die enigste rede, volgens hierdie gedeelte, waarom die Here nog nie gekom het, om sy kinders te kom haal en hierdie wêreld te kom oordeel nie, is omdat hy genadig en lankmoedig is, omdat hy mense, dieselfde spotters, wat die vuis bal en sê, waar is julle God? En dan genade tyd gee, om hulle tot God te bekeer, voordat dit te laat is. Spottery mag ons nie laat wankel en struikel nie. Ons kan sterk staan. Ons moet onthou, wat ons sien is beloof deur die woord, dit sou gebeur. Hy sê net terloops in vers 10, en as ons klaar met daai gedeelte, hy sê, maar die dag van die Here, nou mooi in die reeks oor Openbaring deur Dr. Andre hanteer, die tyd van God se oordeel wat voorlê, sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan, en die elemente sal brand en vergaan, dis uiteindelik die heel einde van die oordeel, as alles tot niet en niet gemaak word, en die aarde en die werke wat daarop is, sal verbrand. Dit gaan onverwags wees vir die goddelose, en die uiteinde daarvan, is dat alles tot niet gemaak sal word. As u wil staande bly in die bose wêreld, onthou, wat ons sien, is vooruit neergeskryf. Dis nie vreemd nie, is nie onverwags nie, so hartseer as wat dit is. Tweede woordjie, kyk of u dit kan raak sien, ek wil net wys, net vers 19 na daai sê juist net terloops, voor hy nou aangaan, dit is hulle, hierdie mense, hierdie spotters, sê hy, wat skeuring maak, sinnelike mense wat die gees nie het nie, is ongeredde mense, wat nie die gees van God in hulle het nie, wat leef volgens hulle sinne, hulle vleeslike begeertes. Goed, tweede gedagte dan nou, nadat ons weet, ons moet onthou wat die woord gewaarsku het, dat dit ons help om te staan, is die tweede ding waarvan hy dan nou praat in vers 20, maar julle geliefdes, hy kom weer terug na ons toe, ons kinders van die Here, moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof. Kan jy sien die woordjie daar baie duidelik, dis weer, sien jy, is iets wat ons moet doen. Die onthou is ook iets wat ons moet doen. God help ons, maar ons het 'n verantwoordelikheid, eerstens om te onthou, tweedens om onsself op te bou in ons geloof. Nou, hoe bou ons onsself op in ons geloof? Gaan daaroor om myself oor te gee vir geestelike groei. Dit loop hand aan hand met die een wat ons hierna gaan hanteer om te bid. Dis amper soos wat die kinder sonnaarskool liedjie so mooi sê, lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. Verwaarloos jou Bybel, vergeet om te bid, sê die tweede versie, en jy sal krimp, krimp, krimp. So om opgebou te word in jou geloof, is om die woord van die Here te bestudeer, is om tyd te maak met God en sy woord. Dis daardeur wat ons geestelik toeneem en groei. Dis deur byeenkomste by te woon, saam met kinders van die Here, waar God se woord na ons toe kom, wat ons help om geestelik te groei. Enige iets wat my binneste geestelik voed, is dinge wat ek doen, as dit my regte gesindheid is, om opgebou te word in my geloof. Elke oggend, wat die stryd teen die versoeking om die wekker net, die wakker maak om op te staan vir skool of te werk, of ek weet nie wat die afgetredenes doen, daar seker nie wekkers betrokke baie keer nie, dalk het jy daar so ietsie wat jy moet doen, ek net so te loof, ek weet baie mense wat afgetred is, baie besig, soms meer nog as mense wat werk, maar elke oggend wat jy die versoeking weerstaan om dit net af te druk en later te slaan en op te staan en stilte tyd te hou, is jy besig om iets te doen wat jy kan opbou in jy geloof. Elke keer wat jy teen die versoeking stry om dalk by die huis te bly en nie die dag kerk toe te gaan nie en kom saam met ander kinders van die Here en luister na die woord van die Here in afwagting en ontvanklikheid, is iets wat jy doen om opgebou te word in die geloof.
en deur opgebou te word in 'n mens se geloof, help dit ons om staande te bly in hierdie bose wêreld. Nou kyk weer 2 Petrus, hoe mooi dit aansluit hierby. Kyk net gou die versie 2 Petrus 1 vers 10 se laaste gedeelte sê hierdie woorde. Hoor, dis presies dieselfde belofte wat hy daar eintlik gee. Hy sê, want as julle dit doen, nou die dit wat ons moet doen is voor dit, ek gaan dit nou vir u wys, sal julle nooit struikel nie. Sien jy, dis moontlik deur God se genade, maar daar's dinge wat ons moet doen. En 2 Petrus 1 praat juis van hoe ons onsself kan opbou in ons allerheiligste geloof, dat dit ons kan help om staande te bly. Nou hy begin daar in vers 3, en dan 4, wat praat eintlik van die voorregte wat ons geniet as kinders van die Here, dat hy ons gered het. Hy sê daar immer sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en Godvrug dien. So die Here het, toe hy ons gered het ook, en die gees wat hy vir ons gegee het, stel hy ons in staat om nie net die lewe van hom te ontvang nie, maar ook 'n godvrugtige lewe te leef. Deur die kennis van hom wat ons geroep het tot sy heerlikheid en deug, waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur, nadat julle die verdorwenheid ontvlug het wat deur begeerlikheid in die wêreld is. Dis die voorregte om God te ken. En so nou gaan hy aan, nadat hy praat van die voorregte wat God ons gee in Jesus, dan begin hy met dinge wat ons moet doen, vers 5. En juist daarom, in die lig van die voorreg wat ons het, om deur die Here gered te wees en aan hom te kan behoort, juist daarom, verskoning, nou het hy een aangegaan, ek het hom opgewonde geraak, moet julle ook met aanwending van alle ywer, kan jy sien, is iets wat ons moet inspann om te doen, aanwend van alle ywer, by julle geloof voeg die deeg, nie die brooddeeg nie, die geestelike deeg, nee, deeg gaan oor die geneigtheid tot wat goed is, dit gaan oor morele uitnemendheid, dit gaan oor 'n lewe en optrede en 'n karakter wat pas by 'n kind van die Here. So, jy sal nou sien, elke keer gebruik hy een, hy praat van by die geloof moet ons voeg die deeg, en by die deeg die kennis, en dan gaan hy aangaan. Elke keer is dit, ons moet seker maak dat ons vooruit gaan deur die te voeg by die vorige. So, ons geloof is die basis van ons verhouding met God. Maar dis nie genoeg om te sê, goed, ek glo in God en ek is gered, ek weet dat ek in Jesus behoort, en nou net te wag nie, maar ek moet met alle ywer seker maak en die Here vertrou, deur sy gees wat my in staat stel, dat my lewe, my deugde, my optrede, my karakter, pas by dit wat ek glo. So dit gaan oor 'n geestelike vooruitgang. Ek moet myself daarvoor gee. En by die deug, die kennis, hoe vermeerder kennis van God? Dis wat ons nou oor gepraat het. Deur die woord te bestudeer. Deur eredienste en Bybelstudies en bidure en daai tipe van goed by te woon. Dan voeg dit kennis by. Dit alles dra by tot geestelike groei. Onthou vers 10 sê, Nou, ons het dit nou klaar gelees, dat dit ons gaan help om nooit te struikel nie. So by die deug die kennis, en dan sê hy vers 6, en by die kennis die selfbeheersing, so weer, dit gaan nie net, is gevaarlik as my kennis toeneem, maar my optrede groei nie saam met dit, deur die Here se genade. Ons weet, selfbeheersing is 'n vrug van die Gees, dis iets wat die Heilige Gees ons help om in beheer te leef, van ons optrede, dat jy nie buite beheer is nie, selfbeheersing en beheer van jou, die dinge wat 'n mens doen, so dis alles dinge wat ons onsself voor moet gee, om geestelik vooruit te gaan, en dan by die selfbeheersing, die leidsaamheid, baie relevant in daai boek veral, wat geskryf is aan mense wat groot vervolging beleef het in die samelewing, leidsaamheid gaan oor geduld, in moeilike omstandighede, geduld in verdrukking, om sterk te staan te midde van stryd en beproewing en dinge wat 'n mens beleef in jou lewe. So ons moet die Here vertrou dat al hierdie dinge bygebou word in ons lewe, dat ons geestelik vooruit gaan, sodat ons staande kan bly. Dan sê hy, en by die selfbeheersing die leidsaamheid en by die leidsaamheid die godsvrug. Nou godsvrug in Engels word vertaal met godliness. Dit dra eintlik mooi die gedagte oor is toewyding aan God, dit's vroomheid, dis 'n Godvreesende lewe en optrede. Dit alles, ons moet dit byvoeg en dit byvoeg
en by die godsvrug die broederliefde. My wandel met die Here moenie net oor myself gaan. My kennis wat vermeerder, my vermoë deur die Here om sterk te staan nie, maar dit moet uitvloei in 'n opregte omgee vir mede kinders van die Here. En dan by die broederliefde die naaste liefde, selfs 'n liefde vir mense wat nie kinders van die Here is nie. Selfs ons vyande, wie ook al oor ons pad kom. So as ek myself gee vir geestelike groei en ontwikkeling deur te lees. Ons gaan nou praat oor die bid. En elke ding wat ek kan doen om by te woon en dit help my om te groei en ek vertrou die Here dat dit in my lewe uitleef, help dit my om staande te kan bly. Dan sê vers 8, want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem, kan jy sien as die opbou gedagte, dan laat dit julle nie ledig of onvrugbaar tot die kennis van ons Here Jesus Christus nie, want hy by wie hierdie dinge nie aanwesig is nie, as ek nie my wend tot groei deur hierdie dinge die Here voor te vertrou nie, is blind en kortsigtig en het die reiniging van sy vorige sonde vergeet. Dis erg, dis asof 'n mens vergeet wat die Here vir jou gedoen het. As jy net leef sonder om jouself te wy tot geestelike ontwikkeling. Dan sê hy vers 10, daarom, broeders, moet julle julle des te meer beywer om julle roeping en verkiesing vas te maak. Hoe doen ons dit? Deur die dinge wat hy nou net genoem het. Want as julle dit doen, sal julle nooit struikel nie. 1 Petrus 2 sluit aan daarby waar hy sê en verlang vers 2 net sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord dat julle daardeur kan opgroei. Dis die opbou van ons geloof. Efesiërs 4 ook sluit aan by die gedagte van vers 11 of eintlik waar hy sê dat God mense roep. Hy praat daarso van die verskillende mense wat God roep, herders en leraars en evangeliste en so om die heilige stoeteris vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die seun van God tot 'n volwasse man tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat, hoor, dat ons nie struikel nie, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van leering. Daar gaan nie iemand kom, as jy gegrond is in die woord en vir jou vertel, man, God is genadig, so ons kan hierdie en hierdie verkeerde dinge doen, en dit gaan geen effek nie, want jy gaan weet, is nie wat die woord ons leer nie. Nee, deur elke wind van leering, deur die bedreery van die mense, deur sleeheid om lustiglik tot dwaling te bring. Maar terwyl julle in liefde die waarheid betrag is, inneem en ook deel met ander, en alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. So ons moet onthou, ons moet ons laat opbou in ons geloof. Dan kan ons staande bly. Derde, ons moet bid. Nou, jy gaan nou hier sit en dink, ek weet hierdie goed, weet, 95% van u sit hier en dink, ek weet ek moet my Bybel lees, ek weet ek moet kerk toe gaan, ek weet ek moet bid. Die probleem lê nie by wat ons, of ons dit weet of nie. Probleem lê dikwels by of ons dit doen of nie. Goeie voornemens is wonderlik, maar dit beteken niks as ek dit nie fisies doen nie. So om te bid in die gees, is deel van die gedagtes wat Judas hier vir ons noem oor hoe ons staande kan bly in die bose wêreld waarin ons onsself bevind. So hy sê daar vers 20, het loop hand aan hand met die vorige en ons laat opbou in ons allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. Loop hand aan hand. Wat beteken dit om in die Heilige Gees te bid? Daar is ons baie mense wat snaakse betekenisse aan hierdie tipe uitdrukkings koppel en sê, om te bid in die gees is om snaakse ervarings te hê en allerhande vreemde goed wat met jou gebeur. Dit is nie die bedoeling nie. Die bedoeling van bid in die gees is bid onder die leiding volgens die wil ook van God deur die Heilige Gees. Is dat my gebede gelei en ondersteun word deur die Heilige Gees wat in my is. Dit is soos Romeine 8 vir ons sê dat ons weet nie self weet wat ons moet dit nie, maar net so kom die gees en hy tree vir ons in met onuitspreeklike sigting. Hy ondersteun ons in ons gebedslewe. Nou onthou, die konteks hier is spesifiek daaroor om staande te bly. So ek moet bid
in die Gees, deur die instaatstelling van die Heilige Gees, om staande te bly. Ons kan al die ander goed doen wat hier staan. Maar as 'n mens dit nalaat, gaan 'n mens nie staande bly nie. Ons kan nie uit ons eie nie. Dis hoekom ons bid dat God ons sal help om staande te bly. Kyk hoe mooi sluit dit weer aan by die wapenrusting wat ook mos gaan om staande te bly. Aan die einde van die hele wapenrusting waar elke een van die dele noem, die borswapen en die helm en die skild en die swaard van die gees, aan die einde van dit alles, vat hy saam en hy sê, nou vers 13 het gesê, die wapenrusting gaan daaroor om staande te bly, vers 18 sê, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees, selfe gedagte, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Dis gebed wat ons staande hou. Nie net vir onsself nie, maar baie mooi daar ook vir die ander kinders van die Here. Dis hoekom ons bid vir geliefdes. Dis hoekom ouers bid vir kinders dat die Here hulle sal help om staande te bly in hierdie bose wêreld. Wat anders kan ons doen? Ons kan hulle leer, ons kan hulle onderrig, maar ons weet uiteindelik is ons so afhanklik van God om onsself en ook ons geliefdes staande te hou. Dis hoekom hy sê by elke geleentheid. Dink daaraan dat Jesus gesê het ook in die Onse Vader gebed, waar die disippels vra, Here, leer ons bid. Een van die gedagtes wat hy genoem het in daai gebed, wat ons, ek is oortuig, daagliks kan en behoort te bid, is, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Daardeur sê ons, Here, help my om staande te bly teen versoekings en teen die bose. So ons moet bid en waak met volharding, dan kan ons staande bly. Matteus 26 vers 41 sê Jesus vir die disippels, waak en bid dat julle nie in versoeking kom nie. Het gaan daaroor dat julle nie in versoeking val nie. Versoekings kom, die beheer daaroor nie, maar ons nie val wanneer hulle kom nie. Hy sê, die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak, en onsself kan ons nie. Dis hoekom ons bid en waak en die Here vertrou dat hy ons sal krag gee om nee te sê wanneer versoekings in hierdie bose wêreld oor ons pad kom. Ek het verwys na Matteus 6 vers 13, wat ons regtig goed sal doen om daagliks te bid. Lei ons nie in versoeking nie. Help ons om nie te val in versoeking nie. Maar verlos ons van die bose. Lukas 22 vers 31 en 32 sê Jesus die volgende. Die Here sê, Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Hoor hierdie woorde, maar ek het vir jou gebid dat jou geloof nie ophou nie. Wat help ons om te kan staan te midde van versoekings en stryd? Gebed. En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. Die oomblik wat ons val, wat ons struikel, wat ons toegee, wat ons saamgesleep word, jy kan gaan kyk. Amper elke keer kan 'n mens terugtrek na 'n gebedslewe wat begin vervaag het, begin afkoel het, begin afneem het. Dit is sulke praktiese, eintlik eenvoudige dinge wat kinders, vir die kinders sonnaarskool weet, wat ons baie keer net nie doen nie. So eerste, ons moet onthou, tweede, ons moet ons laat opbou in ons geloof, derde, ons moet bid in die gees, dat die Here ons sal help om te bly staan. Vierdens en laastens, dan nou wat vanoggend aan betref, ons moet onsself bewaar. Vers 21 van Judas 1, en julle self in die liefde van God bewaar. Dis weer eens 'n opdrag. Ons moet onsself bewaar in die liefde van God. So bewaar jouself in die liefde van God. Dit help ons om nie te struikel en te val in hierdie bose wêreld nie. Nou is die vraag. En die eerste keer toe ek dit lees, tyd terug, paar jaar terug eintlik, toe die gedeelte baie weer my hart begin leef het, as jy vraag wat jy wil uitskreeu, hoe bewaar ek myself in die liefde van God? Dit voel so of, okay, ek moet dit doen, maar hoe doen ek dit? En is so mooi hoe die woord van God mekaar aanvul en ander gedeeltes uitbrei op 'n opdrag wat hier gegee word. Hoor hierdie woorde, Jesus se woorde in Johannes 15 vers 9, die vooraan, die aand van sy eie hegtenisname, daai aand voor hulle om kom haal het, die volgende dag sou hy gekruisig word, sê hy hierdie woorde vir sy disippels, soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. Stem jy saam, dis dieselfde ding, om jou te bewaar in sy liefde. Nou is die vraag weer, hoe?
Nou gaan hy aan, daar's 'n vers 10 ook wat sê: "As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly." So duidelik, so prakties. Net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Hoe bewaar ons ons in die liefde van God? Deur gehoorsaamheid. Onthou, ons hou nie die gebooie dat dit ons moet red nie. Ons weet ons kan nie deur ons goeie werke gered word nie. Ons word gered deur genade en geloof in Jesus alleen. Maar ons as kinders van die Here wat gered is, wat aan hom behoort, tog het 'n verantwoordelikheid om gehoorsaam te leef. Gehoorsaamheid aan die woord, stiptelike gehoorsaamheid aan die woord, bewaar ons teen struikeling. So, dis nie net om te lees, om te groei nie, maar wat ek lees, vir die Here te vra om my te help, om dit uit te leef. Ek dink so aan die tragiese verhaal van Saul, die eerste koning van Israel, en sy groot val, die ellendige, die feit dat God hom as koning gesalf het, die geleentheid gehad het om as koning God op 'n wonderlike wyse te verheerlik, maar deur ongehoorsaamheid het hy homself uiteindelik op 'n plek gekry waar hy God verlate eintlik was en homself om die lewe gebring het nadat hy 'n dode besweerder gaan besoek het, die towerheks van Endor en alles. Dit is gehoorsaamheid aan God se woord wat ons bewaar in sy liefde en dit help ons om nie te val nie. 1 Johannes 2 vers 5 sê dieselfde, maar elkeen wat sy woord bewaar, dit gehoorsaam, dit hou. In hom het die liefde van God waarlik volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Dink aan die woorde van Joshua 1 vers 8. Die Here sê vir hom, hierdie wetboek, sy woord, God se woord, mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nag, sodat jy nougesed kan handel volgens alles wat daarin geskrywe staan. Hy sê nie net onthou dit en leer dit nie, maar leer dit sodat jy dit kan uitleef. Gehoorsaamheid, dan sê hy, want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees. Jy sal nie struikel nie. En dan sal jy met goeie gevolg handel. Sluit af. God is in staat om ons as sy kinders selfs in hierdie bose tyd waarin ons leef, staande te hou. Hy kan. Hy's magtig om dit te doen. Hy is magtig om ons sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig, met gejubel, met blydskap. Vir dit om te realiseer, veral in die lewe, uiteindelik gaan ons voor hom staan, volkome heerlikheid, maar in hierdie lewe om van struikeling bewaar te word, het ons verantwoordelikhede. En 4 van die 8 wat hier genoem word, het ons nou na gekyk. Eerstens, ons moet onthou, dit wat ons beleef, is deur die profete en die apostels vir ons neergeskryf, dit gaan kom, bose, goddelose tye, spotters, al daai dinge. Ons kan dit verwag, want die woord het ons gewaarsku, dis op pad. En deur dit te weet, raak ons nie moedeloos en radeloos en wanhoopig nie, maar ons weet, dit moet kom, maar ek moet sterk staan in dit. Tweede, ons moet onsself opbou in ons allerheiligste geloof, gee vir geestelike groei, woord te bestudeer, dienste by te woon, en die Here te vertrou om uit te leef en te groei in my praktiese lewe met hom, sodat dit my kan help om staande te bly, dat ek nie sal val nie. Derdens, ek moet bid in die Gees. Ek moet aanhoudend bid dat die Here my sal help om staande te bly in hierdie bose wêreld. En vierdens het ons mos gesien hier, sodat ons onsself moet bewaar in die liefde van God. En ons doen dit deur 'n lewe van gehoorsaamheid te leef. Mag die Here ons help, vir die aanspoor om vanmiddag te gaan kyk na die res van die gedeelte en vanaand as die Here wil, dan kan ons die ander kant kyk. Onthou, 4 van die 8 gaan ons nie help as 'n mens nie alles saam uitleef nie. Mag die Here help dat ons staande bly in hierdie goddelose wêreld. Amen. Hemelse Vader, baie dankie dat U getrou is. Dankie dat U magtig is om ons van struikeling te bewaar, selfs in die tyd waarin ons leef. Dankie dat U ons begelei so prakties en duidelik en eenvoudig hoe ons deur U genade staande kan bly. En ons moet erken, Here, elke keer wat ons gestruikel en geval het, ek self ook, Here, is dit omdat een van hierdie dinge of meer nagelaat is in my eie lewe. Ek bid asseblief dat U ons sal herinner aan hierdie waarhede en ons sal help om dit uit te leef
anders beteken dit ook vir ons niks nie. Ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen.